Die wortel van alle kwaad. Ons was baie opgewonde oor Klaus se plan om 'n toneel in Concordia op te voer. Nie net bly omdat dit Jana sou help nie, maar ook omdat dit 'n bietjie afwisseling in die eentonige alledaagsheid van Concordia se bestaan sou bring. Maar die meeste van alles sou dit Wouter help om 'n bietjie van die geldmakery te vergeet. Ek weet dat dit baie belangrik vir hom was, vir ons was, dat ons hele toekomsgeluk daarvan afgehang het. Maar ek was net nie aangelê om in besigheidsake belang te stel nie. Daarom was hierdie afwyking van die daaglikse roetine des te meer welkom. Ek kon nie wag dat Jana gesond word nie. Maar intussen het ons met Lucia en Baby oor ons groot planne gaan gesels. Nog meer resultate. Van die Surf toets vir witheid. Nog meer bewyse dat Surf met Superblue 'n opwindende nuwe witmaakvermoë het. Luister wat sê mevrou van Veenhuisen van Witbank. Surf witheid is 'n feit. Ek het dit vir myself bewys. Mevrou Gillander van Walkerville. Dis verbasend, maar dit werk. Surf gee ware witheid terug. Probeer dit self. Vergelyk Surf gewaste witheid met enige ander witheid en u sal saamstem. Surf gee weer ware witheid aan u wasgoed. Daar's 'n nuwe aktiewe tinteling en 'n verfrissende nuwe geur in nuwe formule Gibbs SR tandepasta. Die tinteling bewys dat die sodiumresinoliate in Gibbs SR dubbele beskerming aan tande en tandvleis gee. En nou die wortel van alle kwaad, geskryf deur Vanus Rautenbach. Die verhaal van 'n jong liefde wat nie wou sterf nie. Sanet, is dit Wouter wat daar by jou is? Ja, ma. Hoe het mammie gedink? Ek het mos maar net die een kerel. Nee, ek het maar net gewonder. Gaan julle uit? Ons gaan net 'n bietjie na Lucia hulle toe, wil tante saamgaan. Ag, ek sal graag wil saamgaan. Want die huis is soms vir my so stil. Ek wens om Sporie en Hansie wil nou huis toe kom. Hulle is daarom nou al lank weg. Mammie kan gerus saamgaan. Ons wil net met hulle oor 'n ding gaan gesels. Wat het julle nou weer aan die gang? En hoe gaan dit met Jana? Mammie het nou amper soos tant Lucia geklink, sommer so deur mekaar gepraat, weet maar. Ja. Eintlik het ek aan drie goed gedink. En 'n mens kan maar net een ding gelyk praat. Ek wil vir julle vra wat julle nou weer aan die gang het, want dit het my skielik bygeval dat julle baie opgewonde van Jana afgekom het en toe wonder ek sommer weer hoe dit met Jana gaan. En toe het dit so snaaks uitgekom. En hoe gaan dit met haar? Nee, mammie, sommer baie beter. Ja, om te dink dat Klaus dit alles gedoen het. 'n Mens moet daarom nie sommer iemand op sy baadjie takseer nie. Hoor jy, Wouter? Hy kom hier aan, ek dink hy is 'n boemelaar, omdat hy so rondloop. En al die tyd is hy psigiater. O, ek het daarom baie nuus om vir jou pa te vertel as hy by die huis kom. Ons hoop net om Sporie het net sulke goeie nuus om vir ons te vertel as hy by die huis kom. Ja, eintlik is dit nie alles goeie nuus wat ek hom gaan vertel nie. Ek moet hom nog van Gerrit se dood vertel. En dit gaan nie vir hom baie gelukkig maak nie. Hy was baie lief vir Gerrit. Ja, en Gerrit vir hom. Die dood kan daarom maar skielik kom. Nou ja, dan moet ons ry as julle nog met daardie Lucia wil gaan gesels. Anders bly ons die hele nag daar. Julle kan my maar daar vertel wat julle groot planne is. Anders moet julle weer vir hulle die hele storie hoor vertel. Kyk wat 'n verrassing is dit nou. Ek was nou eerder my dood te wagte. Kom binne julle, kom binne. Hoekom sal julle so in die koue staan? Baby! Hier sit ja. Oh, gooi nog water by die soppie kom mense aan. Hy het julle dan nog nie geëet nie. Ek het nie geweet ons het so vroeg kom kuier nie. Nee, dis sommer 'n ou grappie. Ola pa het altyd so gesê as daar mense aankom, dan skreeu hy: "Vrou, gooi water by die soppie kom mense aan." Ooh, hy het die snaakste goed gesê. Naand Martha, naand Bouter, naand Sanet. As sit julle so lank. Hy het ook altyd gesê en ons het so gelag daaroor elke keer as mammie koek gebak het en daar's toevallig kuiermense, dan sê olie pa, ek is so bly julle kom kuier. Nou kry ek tog ook koek. Hy het nooit vergeet om dit te sê nie. Naand Martha, naand Sanet, naand Wouter. Hallo julle. Naand baby. Naand baby. Maar sê my nou eers wat het julle laat besluit om sommer so te kom kuier? Ai, dis mos 'n ding wat heeltemal uitsterf. Ek bedoel nou om so te kuier. Eers het 'n mens mos tyd gehad om vir ander mense te gaan kuier. En ons hoef ook nie eers te gebel het en te gesê dat ons kom nie. Ons het sommer gaan kuier. Maar vandag is dit mos heeltemal anders. Mense kuier mos nie. Nou hoop ek nie julle het kom kollekteer vir een of ander saak nie. Dis mos al wat ons mense sien en dis wanneer iemand kom kollekteer. En ek is so gelukkig as ek net mense sien. So honger vir gesels. Kan ek vir julle tee of koffie maak, ja? Dankie baby, ons het nou net geëet. Lucia, het jy ooit in jou lewe toneel gespeel? O. Ek het gedag julle kom nie net kuier nie. Ag, ek weet nie wat word van die wêreld nie. Hier sê ek nou dat mense nie meer kuier om kuier nie en hoe het jy gevra, Wouter? Hy vra of jy al ooit in jou lewe toneel gespeel het. Jy meen nou 'n regte toneel speel op 'n verhoog en alles. Ja. Ek wou sê, want die hele lewe is mos 'n toneelspel. Hoe het Langeloop nou weer gesê? Die lewe is een speeltoneel. Elk speelt sy rol en kry sy deel of so iets. Of was dit nou Shakespeare? Ek is ook nooit seker oor wie wat gesê het nie. Wyle Casper kon die goed so mooi onthou. As ek nou gesê dis Langeloop wat gesê het, elk speel sy rol en kry sy deel, dan het Wyle Casper altyd gesê, Shakespeare, hartjie, en dan sê ek, ek meen Shakespeare. En watter toneelstuk van Langeloop wil julle nou opvoer? Hi Lucia, maar wat is dit met jou vanaand? Niemand het iets van Langehoven gesê nie, ja. Is nie ek het? Ja. Ja, nee, ek wil net eintlik weet of jy al ooit toneel gespeel het. Ooh, baie al. Daar was die spook van Verlatenfontein en die drie van 'n wals en die twee koetsiers of so iets. Of het kon ook potgieters gewees het, maar ek was. Maar dis eintlik my oom aan moederskant wat met die ding begin het en nog saam met Paul Roos gespeel het. Paul Roos die Springbok, ja. Nie Paul Roos nie, seker Paul die Grote. Dis reg, dis reg. En olie Mami het altyd gesê, 'n groot talent raak nie weg nie, 'n bloedkruid van water nie loop. Ja. Iemand moet dit erf. En wat gebeur toe? Toe kom ek. En ek erf die groot talent. Ek het net nooit die geleentheid gehad soos Katinka de Wet nie. Julle sal my nou nie glo nie, maar ek sou net so 'n goeie toneelspeelster geword het as ek net die kans gehad het. Tant Martha, kom ons gaan maak maar van 'n bietjie tee, ja. Oh, dis 'n goeie plan. Wat is hierdie hele storie van die toneel, Tant Martha? Nee, ek weet nie, maar ek kan raai. Ek dink Wouter en Sanet het dit in hulle kop om 'n toneelstuk in Concordia op te voer. En nou wil hulle vir Lucia vra om ook daarin te speel. Vir Lucia? Dis die grootste fout wat hulle in hulle lewens kan maak. Hoor net hoe baie praat sy nou. Sy sal hulle nooit kans gee om iets te sê nie en as hulle nou moet oefen, sal sy net aan mekaar praat. Nee, ek weet regtig nie of dit die regte ding is nie. Ai, ek praat nou sommer. Ek weet nie of hulle dit regtig wil doen nie. Ag, dit is seker maar so, ja. Hoekom sal hulle dan nou vir haar vra of sy al ooit in haar lewe toneel gespeel het? Nee, as hulle nou vir my vra, sal ek hulle sommer 'n reguit antwoord kan gee. Maar Lucia gee mens mos die kans nie. Sy vat die vloer en dan se tickets. Maar miskien wil hulle vir jou ook vra. En dink hulle ek sal saam met Lucia op 'n verhoog klim en my naam so weggooi? Nog nooit gesien. Sal hulle tee of koffie drink? Koffie. Nou, dan sal dit koffie wees, ja. Daar staan ek op die verhoog. En sy moet toe inkom en sê: My man, hulle het hom tot die dood veroordeel. Die idee was dat sy my van haar man moes vertel. Maar toe sy op die toneel verskyn, toe gly haar voet en sy gryp my vas en sy sê: My man. Maar toe besef sy dat ek nie haar man is nie en dat sy amper geval het en sy bars uit van die lag en die mense lag en die hele drama is verlore. Wat wou julle opgevoer het? Wag, voor julle opvoer, kom ons drink eers koffie. Ag baby, ons sê dan, ons het nou net... Ek weet, maar dan drink ons maar weer, ja. Julle wil tog nie hê ons moet julle droë bek hier laat weggaan nie. Tog niks vir my nie, baby. Of wag jy maar so halwe koppietjie. Nee, nie suiker nie, baby. Jy weet wat die dokters van die suiker sê. Baby, ons het nou net vir Lucia gevra of sy nie lus het om vir ons toneel te speel nie. En nou wil ek sommer vir jou ook vra. Sien as Ja, ek sal dit baie graag doen, ja. Wat gaan julle opvoer, hè? Dis 'n stuk wat Klaus Verdoorn geskryf het. Hi, baby. Het jy geweet hy's 'n dokter? Al het jy my doodgeslaan, sou ek dit nooit kon raai nie. Wie dit nou ooit kon dink? Ek wonder of hy iets van my lidorings kan gee. Hy is darem so 'n aantreklike man met daai swart kyk wat so oor sy voorkop hang. Wouter, dink jy hy sal oor my lidorings kom, dokter? O, ek is darem maar bly ek is nie 'n dokter nie, ja. Om sommer so aan vreemde vrouens se voete te vat. Dis hier, nuwe Shield en die groot aanrolhouer. Ek het sekerheid ontdek in Shield en dis nie klewerig, presies wat ek altyd wou hê. Nuwe Shield is nie klewerig, want dit het 'n spesiale goudroog formule. Dit hou u koel en droog, al word dit ook hoe warm. Gun uself die sekerste beskerming. Rol nuwe Shield aan. Dis so heerlik om te gebruik, nie klewerig en goudroog. Wees seker, bly daglang koel en droog met nuwe Shield. Luister môremiddag om dieselfde tyd na 'n verdere episode van Vanus Rautenbach se verhaal Die wortel van alle kwaad. Die verhaal van 'n jong liefde wat nie wou sterf nie. Verwelkom u gesin tuis met die hartlike boerekosgeur van lekker ryk Royco sop. Royco sop word gemaak van 5 bestanddele soos u self sou gebruik. En daar soveel heerlike soorte Royco sop. Die wêreld se unieke ruimteondersoeker Mark Saxon en sy vriend Sir Gay kom te staan voor een van die grootste bedreigings vir die mensdom in No Place to Hide om 7:15 vanaand. Squeeze your husband every day. A glass of pure, fresh orange juice. He'll love it. Pure, fresh orange juice. Packed with vitamins, full of vigor. Enjoy pure, fresh orange juice. Springbok Radio tyd 3:45.